op 'n dag was daar 'n man wat 'n ou, groot dooie boom moes afsaag. En nadat hy vir ure en ure aan mekaar gesaag het met skaars 'n oomblik se rus tussenin, staan hy terug, net om te ontdek hy is nog nie eers halfpad nie. En totaal moedeloos loer hy so om hierdie groot boom en hy sien dat die man by die boom langsaan al amper klaar is. En hy sê vir hierdie man, maar ek verstaan dit glad nie. Ons bome is ewe groot, ons het op dieselfde tyd begin sny, en ek het gesny en gesny en gesny sonder om eers een keer te rus. Hoe is dit moontlik dat jy, wat elke uur 'n ruskans gevat het, nou al amper klaar is? En die man antwoord, wel wat jy dan seker nie gesien het nie, is dat ek elke keer wat ek gestop het, eers my saag skerp gemaak het. Nou vanaand kom ons aan die einde van ons reeks oor verhoudings in die ruimtes van ons gesinne. En ons het nou reeds vir 6 eredienste nagedink oor die 7 gewoontes van floreerende, gesonde en gelukkige gesinne, so Stephen Covey dit vir ons verduidelik. En vanaand kom ons dan by die 7de en laaste gewoonte. Maak die saag skerp. 'n naam wat spruit uit hierdie verhaaltjie wat ek pas met julle gedeel het. En Covey vertel dat wanneer hy werkswinkels aanbied oor hierdie 7 gewoontes, begin hy die een oor die 7de gewoonte altyd met hierdie verhaal van die man en die saag. En daarna vra hy vir die gehoor, maar wat dink julle wil hierdie storie vir ons leer? En soos een mens sê hulle altyd, maar dis mos vanselfsprekend. Hierdie man het gestop, en omdat hy gestop het om sy saag skerp te maak, kon hy vinniger, beter en effektiewer deur die boom saag. Maar as dit dan so vanselfsprekend is, hoekom is dit so moeilik om ons te oortuig om te stop en die saag in ons lewens skerp te maak? Want die ironie is, ons kan na hierdie verhaaltjie kyk en baie vinnig die man se fout uitwys. Maar eintlik is dit presies hoe ons lewens ook lyk. Ons hou net aan en aan en aan. Ons probeer al die balle in die lug hou, van kinders grootmaak, na huishoudingsbestuur, na rekeninge betaal. Ons ry skool toe, werk toe, sport toe, vergadering toe. Ons doen huiswerk. Ons probeer by ons ouers en by ons families uitkom. Ons probeer vriendskappe hê. Ons probeer al die oproepe en boodskappe beantwoord. Ons probeer diensbaar wees. Ons dra soveel verantwoordelikhede. En ergens tussen dit alles, moet ons nog probeer tyd maak vir ons huwelike. Ons het soveel balle wat ons in die lug moet probeer hou. En soos daardie man, stop ons ook nie om ons saag skerp te maak nie. Ons stop nie lank genoeg om te vra waar ons lewens vernuwing nodig het, sodat dinge anders kan lyk nie. Nee, ons druk maar net nog 'n bietjie harder. Ons slaap nog 'n bietjie minder. Ons drink maar nog 'n koppie koffie. En ons sê vir onsself, wanneer hierdie projek klaar is, sal dinge rustiger wees. Wanneer die kinders groter is, sal dit makliker gaan. Wanneer hierdie kwartaal net verby is, wanneer die finansies beter lyk, dan sal ons asemhaal. Dan sal ons 'n verandering probeer maak. Dan sal ons by mekaar probeer uitkom. Maar intussen hou ons aan en aan om op vol silinder te funksioneer. En ons vergeet om te leef. En boonop is daar altyd maar net nog 'n boom wat wag. En dis hoekom hierdie 7de gewoonte so 'n gepaste plek is om Covey se reeks af te sluit. Want dit nooi ons om te midde van hierdie werklikheid wat elkeen van ons beleef, te stop en vir onsself die vraag te vra, hoe kan ons vernuwe? En hoe kan ons doelbewus aandag gee aan die mens wat die ander 6 gewoontes moet uitleef? Hoe kan ek my saag voortdurend bly skerp maak? En dalk het julle opgemerk dat ons oor my as individu praat en nog nie oor ons gesinne nie. Want onthou julle dat ons vroeër in hierdie reeks al van ons sirkel van invloed gepraat het.
En toe het ons vir mekaar gesê, ek kan nie altyd bepaal wat rondom my gebeur nie. En ek kan ook nie altyd die mense rondom my verander nie. Maar ek kan verantwoordelikheid neem vir myself, vir hoe ek leef en vir hoe ek na myself omsien. En dis ontsettend belangrik, want nie een van ons leef in isolasie nie. Wat binne in my aan die gebeur is, spoel altyd oor na die mense die naaste aan my. Die mens wat ek is, wanneer ek by die huis instap. Die hoeveelheid energie en geduld en emosionele kapasiteit waarmee ek daar instap, raak noodwendig ook die mense saam met wie ek leef. Want dink maar, wanneer ons aanhoudend met 'n stompsaag bly saag, wanneer ons voortdurend uitgeput, oorlaai en leeg bly leef, dan raak ons maklik kort af. Ons geduld raak minder. Ons luister nie meer met genoeg aandag nie. Ons is minder teenwoordig. En ons geniet die mense vir wie ons die liefste is, al minder. Ja, 'n stompsaag kan saag, maar dit vat meer tyd, meer energie, meer krag en meer frustrasie. En dis waar van elke lid in ons gesin. Wat dit beteken om met 'n stompsaag te bly saag, verskil natuurlik van ouderdom tot ouderdom. Maar elkeen van ons, van die kleinste kleutertjie tot die oudste volwassene, loop die risiko om vanuit 'n plek van leegheid te bly funksioneer. En dalk begin baie van die spanning wat ons in ons gesinne beleef, juis hier. Ja, soms is daar wel groot uitdagings en probleme anders as hierdie. Maar dikwels is daar nie noodwendig groot fout met ons huwelike, met ons kinders of met ons gesinsverhoudings nie. Soms het die mense binne daardie verhoudings dood eenvoudig net moeg, oorlaai en leeg begin voel, omdat hulle al te lank met 'n stompsaag probeer saag. En dis hoekom hierdie 7de gewoonte so ontsettend belangrik is. Want dit roep ons om eerlik na ons lewens te kyk en te vra, waar in my lewe het ek vernuwing nodig? Wat in my menswees moet beter gevoed word? Watter aanpassings is nodig? Watter ritmes kan my help om my liggaam, my verstand, my verhoudings en my geestelike lewe te versterk? Hoe kan ek my saag weer skerp maak? En dis nie 'n selfsugtige vraag nie. Inteendeel, dit kan juis een van die belangrikste, verantwoordelikste dinge wees wat jy vir jou gesin kan doen, om verantwoordelikheid te neem vir die mens wat jou man of jou vrou, jou kinders, elke dag in jou moet ontmoet. Ek weet nie of 'n gesin ooit werklik kan floreer, wanneer een of meer mense hulle self oor en oor leeg gee, tot daar niks meer oor is om te gee nie. Nie 'n gesin floreer wanneer ons leer om verantwoordelikheid vir my eie vernuwing, herstel en herlaai te neem. En dis ook 'n ritme wat Jesus self in sy lewe toegepas het en wat hy vir sy disippels wou leer. Dink maar aan die gebeure in Markus 6. Nadat Jesus sy disippels uitgestuur het, keer hulle nou terug en hulle vertel vir hom van alles wat hulle gedoen het. Dit was 'n besige tyd van bediening, van mense, van beweging, van verantwoordelikheid en van intense betrokkenheid. En Markus sê selfs dat daar soveel mense is wat aanhoudend gekom en gegaan het, dat Jesus en sy disippels nie eens kans gehad het om te eet nie. Ek kan net dink dat hulle moeg en selfs 'n bietjie oorlaai gevoel het. En Jesus sien dit waarskynlik ook aan hulle liggame soos hulle naderkom. En hy sê, kom julle alleen saam na 'n stil plek toe en rus 'n bietjie. Jesus kyk na hierdie uitgeputte mense, mense wat moeg is, omdat hulle besig was met goeie dinge, betekenisvolle dinge, dinge waarvoor hy hulle ook geroep het. Hulle dien, hulle gee, hulle help, hulle doen wat nodig is. En nou is hulle moeg. Hulle is leeg. Die saag is stomp. En dan sê Jesus nie vir hulle, hou net nog so 'n bietjie uit, hier's nog 'n klompie mense wat hulp nodig het nie. Nee, hy sê kom weg
rus 'n bietjie. Want selfs goeie dinge kan jou leegmaak. Selfs betekenisvolle werk kan jou uitput. Selfs die mense vir wie jy lief is, selfs die verantwoordelikhede wat vir jou belangrik is, kan op 'n stadium meer van jou begin vra, as wat jy nog oor het om te gee. En dalk is dit hoekom ons so maklik ons eie grense ignoreer, nê? Want ons sal sê, ons is besig met goeie dinge. Dis goeie dinge wat ons besig hou. Ons is besig om ons kinders groot te maak. Ons is besig om hulle ontwikkeling te ondersteun. Ons werk hard sodat ons vir ons gesinne kan sorg. Ons gee om vir mense. Ons probeer goeie huweliksmaats wees. Ons probeer diensbaar wees. En omdat die dinge goed is, belangrik is, dink ons behoort net eindeloos daarmee te kan aanhou. Maar Jesus wys vir ons dat roeping en menslike beperking nie teenoor mekaar staan nie. Dis moontlik om jou roeping uit te leef en steeds rus nodig te hê. Dis moontlik om lief te hê en steeds leeg te raak. Dis moontlik om betekenisvolle werk te doen en steeds vernuwing en herlaai nodig te hê. Want ons is net mens. Ons liggame het perke. Ons gedagtes raak moeg. Ons emosionele kapasiteit raak uitgeput. En dis hoekom Jesus hierdie rus en onttrekking uit die massas nie laat oorstaan tot alles anders klaar is en almal gehelp is nie. Hy maak doelbewus ruimte daarvoor binne 'n besige lewe met baie verwagtinge. En so leer hy sy volgelinge, hierdie onttrekking moet deel wees van 'n groter ritme in ons lewens. 'n Ritme van gee, maar ook van ontvang, van uitgaan, maar ook van terugkom, van voed, maar ook om gevoed te word, van werk en van herstel. Dis wat ons in staat moet stel om weer met nuwe kapasiteit terug te keer en te doen wat ons moet doen en wat ons in staat stel om dit langtermyn volhoubaar te kan doen. En ek dink dis wat Covey ook bedoel met maak die saag weer skerp. Maar hoor die onderskeid, dit gaan nie bloot net daaroor om die saag neer te sit en te rus nie. Dit gaan daaroor om doelbewus ruimte te maak vir die dinge wat ons in ons unieke menswees weer laat herstel, wat ons voed en versterk, dinge wat ons weer skerp gaan maak. En Covey sê dat daar 4 dimensies aan ons menswees is, waarna ons doelbewus moet omsien. En hy onderskei dit so: liggaamlik, verstandelik, emosies en verhoudings en geestelik. En oor elkeen van hierdie dimensies moet ons onsself as individue afvra: kry ek liggaamlik, verstandelik, emosioneel en geestelik wat ek nodig het? Waar is aanpassings nodig? Waar is vernuwing nodig? Waar moet die saag weer skerp gemaak word? Watter ritmes het ek nodig om my liggaam, my verstand, my verhoudings en my geestelike lewe te versterk, te verskerp en te vernuwe? Vra jouself ernstig af: versorg ek my liggaam genoeg om volhoubaar te kan leef? Kry my verstand genoeg ruimte om te leer en te rus? Het ek verhoudings wat my voed, my energieer en waar ek maskerloos saam met ander mense kan leef? Maak ek genoeg ruimte om stil te word voor God, om te bid en weer te onthou wie ek is en aan wie ek behoort? En hoor mooi, die bedoeling van hierdie 7de gewoonte is nie om nog iets op 'n reeds oorvol lysie te sit nie. Om die saag skerp te maak is nie onnodige tyd wat ons uit 'n reeds besige lewe moet probeer uitkerf nie. Nee, dis juis wat dit vir ons moontlik maak om ons lewens op die langtermyn volhoubaar te kan leef, om dit te geniet in die proses en om te floreer selfs in 'n besige lewe. Hierdie skerp maak proses neem nie lewe van ons af weg nie. Dit help ons om weer kapasiteit vir die lewe te hê.
En onthou, dit gaan nie bloot net oor rus nie. Dit gaan oor die skerp maak van ons menswees in hierdie 4 dimensies. Dit gaan oor om doelbewus tyd te spandeer aan dinge wat jou voed, jou herlaai en energie gee. En dis uiters belangrik vir ons as individue. Maar uiteindelik is dit ook 'n belangrike gewoonte vir ons gesinne. Want ook ons gesinne het ritmes nodig waarin daar nie net georganiseer en gewerk en afgehandel moet word nie, maar waar daar ook weer herstel word, gelag word, gegroei word, vernuwe word en gerus word. En vir elke gesin lyk dit anders. Vir een gesin is dit dalk 'n gereelde ete saam, vir 'n ander om saam te gaan stap, om 'n oop aand in die week te hê, 'n vakansie, 'n speletjie, om saam buite te wees, saam te bid. En julle gesin het nou die opwindende opdrag om saam te dink oor hoe julle hierdie ritme in julle lewe gaan vestig. 'n Ritme van gee, maar ook van ontvang, van uitgaan, maar ook van terugkom, van voed, maar ook om gevoed te word, van werk en van herstel. En dis wat Jesus vir sy disippels leer as hy sê, rus 'n bietjie. Daar is steeds mense, steeds behoeftes, steeds werk wat wag. Maar die lewe saam met God het 'n ritme. Daar is 'n plek vir werk, vir besig wees, vir doen. Maar daar is 'n ewe belangrike plek vir herstel, vir rus en vir die skerp maak van jou saag. Mag jy as individu, maar ook julle as gesin in hierdie besige wêreld, ritmes vind wat julle liggame versterk, julle gedagtes vernuwe, julle verhoudings verdiep en julle keer op keer weer na God toe terugbring. Amen. Sluit nou af deur saam hieroor te praat en dan ook saam hieroor te bid. Totsiens.